Nog 'n heilige wat op 2 Maart deur die kerk herdenk word, is Sint Karel die Goeie. Hy was die seun van die Deense koning Knoet IV en Adelheid, dogter van die graaf van Vlaandere. Na die moord van haar man vlug Adelheid terug na Vlaandere, waar Karel uiteindelik ook die graaf word. Hy beskou homself as sy volk se dienaar en vestig sy hof in Brugge, waar hy onmiddellik begin om die onreg en armoede aan te spreek waaronder soveel van sy onderdane gebuk gegaan het. Hy probeer hulle teen uitbuiting van die rykes en die adel te beskerm. Dit het hom in konflik gebring met baie van die hoëlui in sy graafskap. Daar is komplotte teen hom gesmee en toe hy op 'n dag, soos dit sy gewoonte was, vroeg in die oggend by die altaar van Onse Liewe Vrou in die Donatiaanse kerk gaan bid het, is hy wreed vermoor. Die gewone volk het hom gou as heilige begin vereer.